My vraag is, jy weet, is daar krag in die lapa, glad nie? Ja, sit op Piet Oosthuis en hy is elektriesin. Ja? Hy het hom dadelijk uitgekry, hy was hier. Hy alles kon kyk hier. Julle maar die skade. Nee, jy sê bietie, ons het nou, dit is nou 3 maande terug, het ons alles oorgedoen. Die lapa is oorgedek, hier die rondavel, al hierdie goed is gedoen. Wat het het gekos om het oor te doen? Dis dat die lapa, dat alles en alles was so... Dat is ook zo'n 30.000 in het hospital.